Goeiedag almal, dit is Theo en ons het hierdie week gesels oor Dawid die vlugtelingkoning. Maar kom ons gesels vandag oor Dawid die koning, 1 Samuel 16 vers 1. En die Here het vir Samuel gesê: "Vul jou horing met olie en gaan heen. Ek stuur jou na Isai, want ek het onder sy seuns vir my 'n koning uitgesoek." Die Here het egter duidelik aan Samuel gesê dat hy en nie Samuel nie die man sal uitwys wat gesalf moet word as koning. Vers 3. En jy moet die een vir my salf wat ek jou sal noem. Ons ken die storie verder hoe Samuel na elk van die sewe seuns van Isai gekyk het en besluit het, dit is die een. 1 Samuel 16 vers 6 en 7. En toe hulle inkom, het Samuel Eliab gesien en hy het gedink, gewis, hier staan voor die Here sy gesalfde. Maar die Here sê vir Samuel: kyk nie na sy voorkoms en sy hoë gestalte nie, want ek ag hom te gering. Want nie wat die mens sien, sien God nie. Want die mens sien aan wat voor oë is, maar die Here sien die hart aan. Vers 10. So het Isai dan sy sewe seuns voor Samuel laat verbygaan, maar Samuel het aan Isai gesê: die Here het hulle nie uitgekies nie. Vers 11 tot 13. Verder het Samuel aan Isai gevra: is dit al die seuns? En Isai sê: die kleinste is nog oor, hy pas skape op. Toe sê Samuel aan Isai: stuur en laat hom haal. Daarop het Isai gestuur en hom laat kom, en hy was rooierig met mooi oë en voorkoms. En die Here sê: staan op, salf hom, want dit is hy. Samuel neem toe die horing met olie en salf hom te midde van sy broers, en die gees van die Here het van die dag af en verder oor Dawid vaardig geword. Jy weet, Dawid het die bekendste koning in die geskiedenis van Israel geword, maar sy salwing as koning sou waarskynlik nooit enige hedendaagse siftingskomitee geslaag het nie. Dawid het ten minste uit die regte stam van Juda gekom wat vir koninklike leierskap uitgesonder was, maar hy het van die verkeerde kant van die familie afgekom. Nou hierdie opmerking word deur Joodse rabbis gemaak wat hulle studie aan Bybelse bloedlyne wy. Die laaste paragraaf van die boek Rut noem dat sy die ouma grootjie van Dawid was en Dawid se oorsprong tot 10 geslagte terug na Peres opgespoor kan word. En dikwels, wanneer die Bybel verwys na geslagregisters en naam na naam noem, is ons geneig om dit te vinnig te lees of dalk glad nie te lees nie. Ons lees egter hier dat Dawid se geslaglyn na Peres, die buiteegtelike kind wat vir Juda en Tamar gebore is, kom. Genesis 38 vers 29. Nou in Bybelse tye het geslagslyne baie beteken en is dit bestudeer en aangeteken. Almal het dus geweet dat Dawid van hierdie buiteegtelike kant van die koninklike familielyn Juda was. En dit was 'n natuurlike diskwalifikasie vir die monargie gewees. Tog, afgesien hiervan, het die Here hom aangewys as die mees bekendste koning oor sy volk. Wie die Here se keuse van Dawid herinner ons dat hy individue gebruik wat almal eerder sou wou afskryf. En dit is voorwaar wonderlik om te weet, wanneer jy voor 'n geweldige uitdaging te staan kom, dink net aan die nederige en ook die menslike veragtende begin van koning Dawid se lewe. Hoor wat sê die Here vandag vir jou? Jesaja 43 vers 1. Maar nou, so sê die Here, jou skepper en jou vormeerder, wees nie bevrees nie, want ek het jou verlos. Ek het jou by jou naam geroep. Jy is myne. Verder sê die Here ook vir jou in Jeremia 29 vers 11, want ek weet watter gedagtes ek aangaande jou koester, spreek die Here, gedagtes van vrede en nie van onheil nie, om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Maak nie saak wie jy is en van waar jy kom nie. Maak nie saak wat jy het en wat jy nie het nie. Onthou altyd, die God van Dawid is ook jou God. Dankie daarvoor, Here. Dankie daarvoor. Amen.